Sewe redes hoekom die karnivoor dieet jou neuropatie kan beter maak. Een van ons coaching vriende getuig hier dat sy neuropatie binne 2 weke sommer baie beter is. Hy moes altyd so 10 minute lank strek voordat daai neuropatie, dis die tinteling in sy voete, weggegaan het. Andre, een van ons coaching vriende, kan julle mee praat op live vanaand. Dit is 7 uur vanaand en ook dit is donderdag 10 uur op 'n Mindset Bootcamp. Dis op Google Meet en die live is op TikTok en Facebook, maar Andrei sal 'n link kry na hierdie live toe. So, ons het die neuropatie bootcamp wat ons aanbied die 13de en die 15de Julie. As jy belangstel, dit is op Google Meet, net coaching vriende het toegang tot dit. Maar kom ons praat oor daardie 7 redes hoekom die karnivoor dieet neuropatie beter maak. Nommer 1, jy verlaag jou bloedglikose vlakke. Hoë bloedglikose vlakke veroorsaak glikasie en dit maak die aartjies seer wat ook voeding voorsien aan jou senuwees. Verder, die glikose maak direk die senuwees seer, dit veroorsaak letterlik inflammasie en dan kry jy daardie tintelende gevoel. Verder, die hoë insulienvlakke opreguleer ook cytokine seine, dit is seinmolekules wat inflammasie reguleer, soos teen F-alpha interleukin 6, en hoë insulien maak dit meer. So wanneer jy karnivoor doen, gaan jy mos jou koolhidrate uitsny en jy gaan minder insulien hê, so jou inflammasieseine gaan minder wees en jou senuwees gaan gesonder wees. Derdens, verbeter jy ook jou cholesterol. So goeie cholesterol is nodig vir senuweegesondheid, want jou skede rondom die senuwees, die myelien, word gemaak vanaf cholesterol en cholesterol kom net in dierlike produkte voor. Die vierde rede hoekom die karnivoor dieet baie goed is vir jou senuwees is omdat dit baie ryk is aan Vitamiene B12 en sink en yster. Veral heemyster wat baie is in dierlike produkte. Plantprodukte het nie heemyster en dis verbind met planttoksines. Daar is nog die gluten wat uitgesny word as gevolg van die feit dat ons glad nie gluten of oksalate eet nie. Dit is alles dinge wat skade kan doen aan hierdie senuwees, sowel as aan die aartjies wat die senuwees van bloed voorsien en ook afvalstowwe afvoer. Afvalstowwe wat nie behoorlik afgevoer kan word nie, is 'n ander rede hoekom die senuwees swak doen. WhatsApp my, dan doen jy 'n karnivoor keto word coaching sessie met my. My nommer is in die bio. Ek coach al vir 6 jaar op die karnivoor dieet en ons het al 93 bootcamps aangebied wat tot jou beskikking is. Onder andere doen ons nou die hart bootcamp môreoggend. Doen karnivoor reg. As jy karnivoor reg doen, dan gaan dinge goed gaan. Dit is die 7de rede hoekom jou senuwees baie goed gaan doen, omdat jy jou urinesuurvlakke afbring. Hoë vlakke van urinesuur kan ook veroorsaak dat jy swak are het, want jou are word verhard deur die hoë urinesuurvlakke. Bring jou urinesuur af deur karnivoor reg te doen. As jy karnivoor verkeerd doen, gaan jou urinesuur opgaan.